dagwoord vanuit Efesiërs. Eindelijk een weekwoord, Efesiërs 1 tot 6. En ik wil toch vir u vraag, wil u nie gaan kyk met elke boek, met soveel briewe, wat Paulus geskryf het, wat, Here, wat is die thema wat u vir my gee? En weet jy, uit elke boek kan die Here vir jou 1000 verskillende thema's gee, en God kan sê, kyk na hierdie thema in Efesiërs. Kyk na die thema van liefde, kyk na die thema van geloof, kyk na die thema van standvastigheid, en vanuit verskillende thema's, dankie Here, kan u ons help, dankie Here, kan u ons wys, dankie Here, kan u vir ons inlei vir dit wat u vir ons vandag wil sê. So as ons vandag na thema kyk, vanuit Efesiërs, is dit een van 100 wat daar kan wees. Maar ek voel toch om vandag uit te lig, die plek van standvastigheid, die plek van standvastigheid. Broer my sis, wie was jy van alle ewigheid af? En as ek nou so kan stel, voordat tyd ontstaan het, voordat omstandighede gekom het, voordat jou sukses op aarde gekom het, was jy. Die skrif sê, hy is en was, gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde, maar in Christus was jy voordat die aarde daar was. Voordat God die hemel en die aarde geskaap het, is jy verordineer. So toe, vanuit wie jy was in Christus, die droom, die denke, die gedachte wat hy oor jou gehad het, het jy ingestap in die context van, wil ek sê, in die context van tyd. Klink vreselijk super spiritual. In die context van tyd. Kom jy op hierdie aarde? Ja. Om die droom te leef wat Vader vir jou het. Maar verby die context van tyd, wanneer Jesus weer sal kom, gaan jy tot in ewigheid wees, en die ewigheid is buiten die context van tyd. So daar is die tyd wat God vir jou het hier op aarde, maar voor die tyd was jy. En na die context van tyd gaan jy wees. En in daardie lig moet jy jou lewe verstaan. Is ons met mekaar. En jy sal nie glo nie, maar toe jy gebore is in Christus Jesus, verordineer is in Christus Jesus, volgens sy begeerte, volgens sy plesier, volgens sy beha, volgens wat hy wou gehad het, was jy 100% net standvastig, perfek, heilig, hallo? En as hy jou geplaas het dan op aarde, is dit, onthou jy is myne. Onthou, ek het jou verordineer. Onthou, ek het jou geroep. Onthou, dit is jy by my en ek by jou. En dan kom jy in een plek en jy hanteer Goliath, maar ek sê, ek moet hierdie beginsel verstaan, sodat ek soos David, omdat ek een verhouding met God het, omdat ek sy grootheid gesien het, omdat ek hom beleef het in my verhouding, daarom kan ek morgen die Goliath hanteer. Jy kan die Goliath morgen hanteer, jy gaan van wegvlug, of jy gaan lam gelê word, jy gaan, you will be in the paralyzed state, nie weet wat God sê nie, moedeloosheid wat jy moet vat, neervat, net die angstigheid, of net sy emosie wat correct is, maar ek is in krisis bestuur, en ek sê ek het geloof, maar die krisisbestuur is waar ek rondom hierdie Goliath hardloop, met krisisbestuur. Ek vrees om nie, ek is nie beangst nie, maar ek moet hierdie krisis hanteer. Kom ons sê, ek het die krisisse nie, ek het geleenthede. So wat die uitdaging jy ook al face, wat er krisis of wat er situasie jy in is, en of jy moedeloos voel, en of jy in een gat voel, en of jy wat ook al deurgaan, dit is een geleentheid waar God sy grootheid wil wys. En as jy een lof en aanbiddings levensstyl het, sien jy dit as een geleentheid vir God om sy grootheid te wys, en wat jy vir jou vlees en jou vir die emosie van irritatie, frustratie, of wat ook al jy deurgaan, te wys, wie is God. Dit is nie eerstens om een oplossing te kry vir jou probleem nie, maar om die grootheid van God te wys in die probleem. Amen. Wys vir jou probleem, wie is die oplossing? Dit is gesetel in een persoon, Jesus Christus. Soek nie net eers, Here, kom help my
om hierdie probleem te verander. Nee, Here, waar is U in hierdie uitdaging? Waar is U in my seer? Waar is U in my teleurstelling? Waar is U in my sukses? Want as ek U nie in die sukses sien nie, gaan die sukses die grootste vloek word. Want dit was die grootste vloek elke keer wat Israel weggevat het van God. Wanneer dit met jou goed gaan, my boet, my sis, ongelukkig, baie keer as dit daar buiten die reën en die dinge en alles loop mooi, hoe die ouens altyd van jare terug gesê, dan is dit alles oké. Okay. Maar hoekom ontstaan daar iets soos 'n biddag vir reën? En hoekom het die predikante van oud altyd gesê, jong, met die biddag van reën, dan is die kerk vol, maar as wanneer dit die dankdiens is, onthou julle altyd so dit gaat, ne? Wanneer dit die dankdiens is, dan is daar 10% van die ouens daar. En elke keer moet God die omstandighede gebruik, moet hy omstandighede, slegte omstandighede, sy dienskneg maak, wat saam met hom moet werk, om sy kinders op een regte plek te kry. Sy kinders is sy dienskregte, sy kinders is die wat saam met hom moet werk, saam met hom moet droom, saam met hom die toekomst moet ingaan. Hoekom moet hy saam met die omstandighede werk, om sy kinders by hom te kry? Is die veronderstelling so te wees nie? Hallo? En die omstandighede skud God baie keer nasies, en gaan hy die hemel en die aarde skud, nog eenmaal sê die skrif, so dat wat, die standvastigheid van sy kerk, die standvastigheid van die bruid, geopenbaar word, in die tyd van die grootste skudding, wat daar ooit was, of sal wees, op aarde en in die hemel. Hoe deel gaan jy daarvan wees? Hoeveel van die skuddings of goed wat gaan gebeur in die land en in die stad en in jou besigheid of in jou lewe, hoeveel van dit is uit die hel wat jy moet teen dit staan? En hoeveel moet jy vir die Here sê, hoekom? Omdat God die skudding gestuur het. Veg nie teen God nie, dit gaan nie werk nie. What a waste of a life. Maar as ek kan sien, waar is God met my? Hoekom word hierdie goed geskud? Here, wat wil u van my hee? Wanneer God na jou toe kom, het hy agenda. Selfs die duivels het dit geweet. Toe hulle oorgevaar het, deur die storm, aan die ander kant gekom het, as jy na God se wil toe beweeg, as jy na die volgende deurbraak toe gaan, gaan God jou baie keer stuur, in die storm, in. So dat jy, in die naam van Jesus, God se krag kan sien. Dat die storm vir jou sal luister in die naam van Jesus. Amen. Maar jou lewe is nie om storms te oorwin nie. Jou lewe is om na die ander kant toe te beweeg, en as jy daar is, is dit nie, jy het sukses in jou lewe nie. Nee, dan begin jy met dit wat God vir jou het. My woed, my sys, ja, en ons gaan storms face, maar dan sit, Here, waarna toe is ek op pad? Jy sit nie net in die storm en hanteer die krisis van die storm, en dan is dit verby nie. As die storm kom, dalk in jou finansies, dalk in dit, dalk in die omstandighede, dalk in wat ook al, Here, as jy die nasie skud, waarna toe is die nasie veronderstel om te gaan? Jong, met hierdie son, nee, ons is net, dis net die afgrond in. Omdat jy spreek die destiny vir na die storm, jy spreek die destiny wat hierdie nasie moet vrek in die storm, hierdie nasie, jong, hier is ons geen toekomst met dit, hier is ons geen dit, vervloek jou toekomst, vervloek die toekomst van die nasie, vervloek die toekomst van die stad, of, praat saam met Vader, want Vader is opgewonde, en hy droom oor die toekomst, vir die nasie, en hy is nie opgewonde om te sê, ek wil hierdie nasie vernietig, glad nie, maar waarna toe is God op pad, en wie gaan saam met hom wees? Wie gaan saam met hom wees? Vader, Seun, Heilige Gees, kyk na mekaar en sê, wie sal vir ons gaan? Vader, Seun, Heilige Gees, in Genesis, kom laat ons mense maak, en dan sê hy in Jesaja, wie sal vir ons gaan? En Jesaja in die as profeet sien in die gees, en hy sien wat God sê, en hy daag op en sê, ek sal, hier is ek, Here, stuur my. Hier is ek, Here, stuur my. Want daar was chaos gewees, maar die stem van God moet inkom, so dat hulle verstaan, wat moet eindelijk gebeur? Jeremia,
Jy is jong, maar jy gaan praat en jy kan opgewonde wees oor jou destiny. Die destiny is, hulle gaan nie vir jou luister nie. Wow. Jou destiny is, jy gaan onsuksesvol wees. Nee, jou destiny is nie eerstens dat die omstandighede verander nie. Jou destiny is dat jy bly getrou aan God, sal sê wat hy sê, staan in Christus, intieme verhouding met hom, ken sy hart vir die volk, en sit jou hart by hom. Maar jy gaan nooit sy hart weet, vir Bloemfontein, nooit sy hart weet vir hierdie nasie, as jy nie jou hart sit by hom nie, en net bid dat omstandighede om jou moet verander, en dat jou krisis hanteer moet word, of jou uitdagings. Kom ons kom in die plek, want dan, my boet, my sis, praat ons van standvastigheid. Dan praat ons van iemand wat verstaan, ek is nie, soos Job gesê het, ek wens ek was een misgeboorte. Kry in elk van die soeits. Hallo? Iemand wat sal sê, ek het een miskraam gehad, nee, jy het nie soeits gehad. Daar is nie iets soos een miskraam. Kry, gee dit een ander woord. Jou kind het jou net, hy het net een kort reesies gehad. Tjip! En dit jemel toe. Hy het as een wenner aangekom. Hy het as een wenner aangekom. Die ergste van al sy sonder sonde. En hy sit op die paviljoen. Jy beter weet, hy het seer jou aan. En jy beter hardloop. Want jy hardloop vir jou en vir hom. Hallo? Ek weet nie hoe kom ek daar in die nous ingooi nie, maar ek gooi dit daar in. Ga bemoedig die mense wat jy ken. Wat hier sulke situaties gegaan het. Jy kan vir iemand sê, hey, my kind is klaar oor die wenstreep. 12 weke, 10 weke, 30 weke, en het klaar oor die wenstreep. Hy het my lekker voorgespring, maar hy het seer my aan. En jy het iemand wat vir jou wag, meer as meeste van ons, en dit is wat. Jy gaan nie net Vader en Jesus sien en Heilige Geest nie. Daar gaan iemand wees wat na jou hart loop en sê, Papa, mama, hallo, vir die een wat so kort reesies gehad het, die een wat op 12 weke, op 14 weke, hemel toe is. Amen, onthou dit, waar was ek een? Oké, okay, ja, want wie jy is, is nie jou tyd op aarde nie. Dis nie eens een druppel in die emmer nie, dit is een korrelkie van een triljoenste van een korrelkie van jou leven. Teenoor wie jy was en steeds is in Christus Jesus. Maar dit wat die triljoenste van een korrelkie was in Christus Jesus, is op aarde om te blom tot volwassenheid. Om te wys die kwaliteit van die saaikie wat daar in hom was, van ewigheid tot in alle ewigheid. God het verordineer dat die saaikie, soos wat jy vandag saad kan heen, dis verordineer dier God, dat die saaikie een boom gaan word, een groot boom, en die saaikie van wie jy was in Christus Jesus, voor die grondlegging van die wereld af, is dit bepaal wie jy gaan wees en kan wees, en dit is die fantastische onverganklike saad, want die saad kom uit die hart van die Vader. Maar hier op aarde kan ek besluit om dit te vernietig of dit te eer. Hallo? Kan ek besluit, dit sal val op die klippe. In die klippe. Dit sal val op die pad. Dit sal val tussen die klippe. Dit sal val tussen die dorings. En die skrif het ons gesê, soos wat ons al gesê het, en hulle die woord ontvang, die ouwens daar in die klipperige grond, die ouwens daar so op die pad, die ouwens daar so tussen die dorings en die distels. Die skrif sê, hulle het die woord ontvang, maar it didn't find root, dit het nie, jy het het nie gevat in die hart, jy het het gehoor, jy het het ontvang, jy kan vandag die woord hoor, maar jy kan so een lewe hê wat jy leer, wat jy ontvang, maar wat jy ontvang in die week, wanneer jy die verhouding het, of ontvang in die week, wanneer jy mee bezig is, daar is jou hart in dit in, en jy ontvang jou bezigheid, jy ontvang jou omstandighede, jy ontvang jou sukses, en dit word die saaikies wat die oes moet oplever, maar weet jy, hy gaan nie van God al wees nie, want die saad, is die saad van die woord. In jou bezigheid, ontvang jy nie die bezigheid, jy ontvang
die saad, die woord wat God oor jou bezigheid gesê het. Wat het God vir jou gesê oor jou finansies hierdie jaar, oor jou bezigheid hierdie jaar, oor jou verhouding hierdie jaar, oor jou uitdagings, oor die goed wat jy beplan, oor die goed wat jy, wat is die woord wat jy in jou hart het? As jy nie die woord in jou hart het nie, verstaan, jy sal dorings en distels in jou hart hê. Jy sal die klippe hê. Jy sal die pad hê. Wat die voels, the seed is destined to be eaten by the enemy. Hoekom? Want hy het daai gesag. Nee, want jy het om die gesag gegee, want jy het besluit dat die woord moet op die pad lê. Jy sit dit dan op die skinkbord vir die vijand. Jy sit dit dan by die doring, so dat daar getuienis is, dat dorings en distels sal wen, en die sorge van die lewe jou versuip, en versmoor. Jy sit dit dan daar, wanneer jy jou hart hard maak, en nie gaan vergewe nie, nie gaan genade gee nie. Daai oukie in daai box gaan sit, jou vrou in daai box gaan sit, jou man in daai box gaan sit, jou kind of jou pa of jou ma in daai box gaan sit. Kies jy dat hierdie saad, hierdie fantastiese, onverganklike saad, wat van ewig uit af, voor die concept van tyd, daar was, dat dit moet geoffer word, dit moet geplaas word, tussen hierdie klippe. Because I will honor those stones. Of jy besluit, ek gaan hierdie klippe uit my hart uit al, daar is die manier nie. Hierdie dorings en distels, mense gaan seer kry met hom, en my, ek gaan versuip, ek gaan versmoor, oh, die lewe is so rof, en ek het so rowwe dag gehad, ek het versmoorde aan, hoekom? Want as dit goeie grond is, 30, 60, 100-voudig, gaan daar oes moet wees. En God gaan omstandighede kan gebruik, so dat jy bid, maar die bid is nie net vir nou nie, die bid in tale is nie net vir nou nie, soos wat ons miljoen keer gesê, die bid, ja, jy het, 10 minuten van die bid is vir jou situasies, die ander 10 minuten was het vir intercessie, vir die Aimore Ooste, die ander 10 minuten was vir ene van die kerk hier so in Wildfontein, waar die Heere bezig is om iets te doen, vir die kerk wat ewerskielik in hulle lewing begin gaan, en hulle moet oor hierdie brug gaan, en jy is bezig om in tale te bid, en is hierdie, hoe kan die mens sê backing, wat is backing in Afrikaans, hierdie ondersteuning van achteraf, wat hulle oor die brugie veilig vat in die herleving in. Jy weet nie, maar vir wanneer jy vir hulle gebid het, wat jy saai sal jy maai, wat jy saai sal jy maai. Hallo, en so met wie die woorde, ne, dood en lewe in die mag van die tong, Spreuke 18, jy moet so hierin daar neerskryf wat die Heilige Gees vir julle sê, want ek so praat, asseblief. Maar wat jy saai sal jy maai, en eerstens is die eerste saai wat jy kan saai, is die saad van die woord. Dit is nie eerstens geld nie. Dit is die saai van die woord. En dan tweedens, sê die skrif, die saai is jy as die saad daar buiten in die omstandighede en daar buiten in Bloemfontein. Tweedens is jy die saad van Bloemfontein. Die saad van die koninkryk wat in Bloemfontein gesaai is. Jy is gesaai in die company, in die bank. Jy is gesaai in die besigheid. Jy is gesaai in die woonbuurt as saad. Jy is die saad in die hemel uit vanuit Gods hand, wat gesaai het in die skool. Wat gaan jy oplever? Of jy verstaan nie, hoekom is jy in die plek nie, en jy gaan die stene eer, nie stene nie, die klappe eer, jy gaan die dorings, fight in die dorings, jy kan nie fight in die dorings, jy moet die dorings uithaal. Hallo? Ons praat van standvastigheid. Oké, okay, ons moet nou met die preek begin, ne, want ons gaan die tyd omgaan. Oké, okay. Tyd is gelukkig nie 'n concept, ne. Goed. Efesiërs 1. Almal sê, wees. Nou, ek wil sê, jy kan eers skryf, wees wie jy is. Wees wie jy is. Maar die wees is nie... Jy word wese, die een wat gesê, die wese en weer die wese. Maar die wese is die een wat verlore alleen is, wat nie pa en ma het nie. Nee, jy is nie die wese nie, nie die ene nie. Maar wees wie jy is vanuit die plek van, jy weet wie is jou pa, jy weet wie is jou vader, jy weet in wie word jy gevind, Jesus Christus, jy weet wie is die een saam met jou hier, Heilige Gees. Vers 4, soos hy ons in hom uitverkies het, voor,
die grondlegging. Allemaal sê voor die grondlegging. Voor die grond neergelees van die wereld. Voor die grondlegging van die wereld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Hy het ons uitverkies in hom. In hom het hy besluit. Vanaf hier is ek gedroom en om waar te wees. Om op die aarde te wees. Nee, ons is in hom gebore. In hom het hy besluit ons sal wees. Om wat te doen? Om voor hom te wees. Kom ons sê, in hom, om voor hom te wees. Kom ons vat hom net weer. Vers 4. Soos hy ons in hom uitverkies het. Die uitverkiesing, dis wat ons verkeerd gegaan het met die uitverkiesingsleer, wat party geglo het in die ouer dae, van jy, die Here gesê, jy gaan brand in die hel vir ewig, jy gaan hemel toe saam met my, jy gaan brand, jy gaan hemel toe. Nee. Uitverkies beteken, hy het gekies dat Christus die uitverkore een sal wees. Vader het gekies van die grondlegging van die wereld, dat in Christus sal gebore word, ek en jy. En Christus sal voorgestel word as die Seun. En in die Seun sal julle dan seuns word. In die Seun sal die konsep wees van julle sal die kinders wees, en in iedere eenheid ek sal die Vader wees. God sê, ek sal die Vader wees, maar ek kies dat ek een mensdom skep in Jesus, wat die Seun sal wees. En as jy uitverkies in die Seun, om te wees, wat? Hy het ons in hom uitverkies voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek, voor hom in liefde te wees. In hom gekies, om voor hom in liefde te wees, in hierdie liefdesverhouding. In hierdie liefdesverhouding. In sy hart is jy gebore, in sy hart voordat alles ontstaan het, voordat daar een wereld was, voor die grondlegging van die wereld, voordat iets soos een wereld kon wees, voor dit als, was jy klaar in hom. Maar hy het gekies, dat jy voor hom sal wees, en jou leven hier op aarde, is om voor hom te wees. Sonder gebrek, dat jy perfect kan wees in dit wat God vir jou het, heilig, heilig is een kant gesit vir hom alleen, dit is heilig, in liefde, dus in een verhouding, in een concept wat ons noem, verhouding. Ek gaan hom kies, ek gaan die mensdom kies, om meer verhouding te hee, om meer interactie te hee, op een ander manier, as wat ek met Lucie vergaat het. Is ons allemaal nog hier? Julle is nog hier. Vers 9, asseblief. Deur het hy, ek skiep een klomp, want anders moet ons 10 sonde afvat. Hier is ons enorme rijkdom in hierdie, en ek wil amper sê lering, maar Efesiërs het een enorme stuk diepte. Die hele woord het diepte, maar daar is een ander vorm van diepte. Dit is soos in, asof Efesiërs vir jou verduidelik, dat hierdie is een 200,000 story building, en hoe diep moet jy die fondamente in jou leven le? Want hierdie is een gebouw der gebouwe wat onmoontlik is om iets anders te wees. Want ons is allemaal saam die woning van God. Praat hy later in die derde, vierde hoofstukke. Ok, hier het hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaakt het. Daar is een diepte in die sin van, ons gaan tot in alle eeuwigheid ontdek wie God is. Daar gaan nie 'n boring day in hemel wees nie. Daar is so diepte, maar hy wil het openbaar. Hy het bekend gemaakt na sy wat? Na sy welbeha, wat hy in homself voorgeneem het. Almal sê voorgeneem. Voorgeneem weer eens. Jy gaan enorme lot woorde vind, wat jy nie in die ander briewe so vind, in hierdie boek, in die Efesiërs, van die voorneme van God, hoe ons voor die wereld verordineer is. Voor die tyd het hy hierdie begeerte gehad, en omdat hy, sê hy, na sy plesier, baie Engelse vertalings for his pleasure. So God had this pleasure. Ek wil het geniet. Ek het een begeerte om iets specifieks te geniet.
En vanuit die begeerte om iets te geniet, het hy jou geskapen. Kom ons sê, God het my geskapen. Want hy wil my geniet. God wou iets geniet, daarom het hy my geskapen. Hallo, so verstaan julle. En eers vanuit die emosie van, ek wil iets geniet, ek wil een genot, ek wil een sekere vervulling hê. En daarom skep hy, en dan verstaan ons sy wil. Sy wil is, dat ons in lijn kom eers met, wat was die voorneme van God? Soos sy wil is nie, moet ek links of rechts, moet ek op of af. Sy wil is eerstens, ken sy hart. As jy die Satan weet die wil van God, in die context van, hy weet waarna toe gaan hy, en hy weet waarna toe gaan jy in die hemel. Maar hy het nie die hart van God nie. Hy het nie die hart van God. Hy weet die wil buiten die context van God. Daarom kom daar die duivels en as die Heer het hy ons, het hy gekom om ons te pynig voor ons tyd. Het hy gekom om die wil van die Vader nou te doen. Hallo? Is die man in die grafte wat om wat al die kettings breek en homself kap en al die freekie goed en niemand kon daar by hom kom. So never mind die wil van God, my boet, my sê, kom asseblief in die plek in en leer die hart van God. Leer die hart van God. En as jy die hart van God weet, dat God is so absoluut die beste vir jou, hy wil jou geniet, hy wil jy moet hom geniet, hy wil soek jy die liefdesverhouding met jou, dan gaan jy okay wees, as jy baie keer nie die wil verstaan nie. As jy nie verstaan, hoekom wil God, moet jy dit doen? Hoekom moet jy dat doen? Hoekom moet jy net gehoorsaam wees, en het voel vir jou, dit gaan sleg wees, omdat jy die hart ken, en weet sy bedoeling vir jou is net goed. Daarom gaan jy die kapasiteit hê, môre, vir sy wil. Dit is een goeie sin om neer te geskryf, maar toe maar, omdat jy sy hart ken, het jy die kapasiteit om sy wil te doen, sonder om te stry met die Heer. Maar as ek nie sy hart ken nie, wil ek verstaan. Wil ek verstaan, hoekom dit, hoekom dat, laaste boek in die laaste boek van die profeet Maleagi, is die boek waar daar die meeste getwis word met God. Hoekom dit? Ek sê dit, dan vraag julle, hoekom dat? Julle vermoei my met julle woorde, sê God deur die profeet Maleagi. En aan die einde, laaste versie, maar die harte van die vaders sal by die kinders, en die harte van die kinders by die vaders kom. Maar twis, en die hele tyd die vraag, is want ek verstaan nie die hart nie. Soos daai een man, wat na my toe altyd gekom het, daai atheïs, ek het die story 300 keer vertel, daai myn atheïs, en as hy sê, oor hierdie rede is daar nie een God nie, dan sê die ander 13, 15 atheïste, dan volg hulle om, ja, dis die rede, kom daar nie een God is. Wat hy na my toe kom, en met my toe, sê ek gaan nie eens na hom toe nie man, tot op die dag, wat ek net vir hom sê, voedsek, in liefde, en glad nie in liefde nie, en ek opgee, en toe hy sy hart vir die Here gee, en die duivels is uitgedryf, en later, toe sê hy, vir my bynaam was ons dominee in die Weermag, en hy, dominee, hoeveel keer het ek na jou toe gekom, want ek het hierdie God wat jy het gesoek, en as ek by jou kom, dan voel ek so ongemakkelijk, dan twis ek eerder met jou, want ek is ongemakkelijk, en toe sê hy, maar toe ek God gevind het, het ek so liefde gevind, wat wat hy gesê, hierdie ou wat niks, want hy het nie eens geweet, daar is iets soos die drie eenheid nie, wat is drie eenheid? Sê hy, hy het so liefde gevind, dat sy vraag om te verstaan, maak nie meer saak. Hier is nou een specialist gevorderde professionele atheïs, wat die antwoorde so gehaal, hy het, ek het met hom gesit, beteken drie ure in stryk, wat daai ding sê, wat vir my so daai woorde, tot vir my, by my sal bly, alipad, maar ek het so een liefde ontdek, dat dit maak nie meer saak nie, weet jy, as jy God sy hart ken, dan maak het nie meer vir jou saak, of jy nou verstaan, hoekom moet jy dit doen, en of jy nou nie verstaan, hoekom jy dit moet doen nie, maar te veel wil ons net verstaan, want ek kan nie net in geloof gaan nie, hoekom kan jy nie net in dit in geloof doen nie, want jy moet hom kan trust, wanneer gaan jy hom kan vertrou, wanneer jy sy hart ken, en weet, my God het gedagtes van hoop,
ek weet die gedagtes wat ek oor gaan aangaan hier het, gedagtes van hoop om julle hoop vir die toekoms te gee, ne? Jeremia 29 vers 11. Ken hom, as jy hom nie ken, nie skryf neer, dat jy hom gaan leer. Maak seker hy is deel van jou. My broer en my sis, julle gaan die woord moet leer ken. Ek sê net vir jou, as jy die wyse maagd wil wees, as jy wil sien jou dwaasheid, dan moet jy nie die woord leer ken, dan moet jy die woord nie memoriseer nie. Memoriseer is nie te wille van memoriseer nie. Memoriseer is dat, hoe kan jy, jy kan in die computer, ek is ongeletterd, sê hulle, met dit, maar, as jy die program nie in het nie, jy sal nie glo nie, dan kan jy nie iets doen met die computer nie. As jy nie die specifieke program in het nie, maar as jy die program in het, en jy ken die program, is dit nie so nie? Ken nog iemand? Dit is van die 286 en die 386 al so, dat jy moet verstaan, wat gaan daar binnen aan om te kan begin? Nou as jy nie die program hier binnen het nie, en jy ken nie die program nie, what a waste, wat maak jy? Jy is een clown voor hy laptop. Is ons met mekaar. Maar as ek voor die laptop sit en ek besef ek is een clown, en ek besef ek is bietjie stupid met hierdie goed as ek naar het, ek ken niks van dit nie. Weet jy wat die ou met 7 breincellen besef? Ek moet net leer hoe werk die program. Hulle, jy vang. Selfs ek vang het. So wat ek vir jou sê, my boet my sis, jy gaan een clown wees voor die laptop die hele tyd, totdat jy die program leer ken. Hoe werk die program? So hoe werk die lewe? En as ek hierdie program leer ken, en of ek nou verhouding het met die program, of nie verhouding het met die program, as hy hier binnen is, kan die verhouding leef, kan ek iets doen, dan kan daar interaksie wees met my en hierdie program, dat daar een sekere vrug is, dat daar een sekere sukses is, dat daar een sekere resultaat is, daar sal sekere sukses, sekere resultate wees, as jy die program leer ken, en dan interaksie het met die program. Kom ons sê, ek het interaksie met hierdie program, die woord van God. Maar as ek hom nie ken nie, jy gaan interaksie met jou program hê. Ons noem het jou dagelikse program, jou weekprogram, jou omstandighede as jou program, wat die government sê, hoe werk die program, wat jou werk sê, hoe lyk jou program. Dit is een ander type program. Mag dit so waar wees, want in die dag is daar nie tyd, daar is nie tyd. Later in die hoofstuk, vandag is net introduction. Later in die hoofstuk sê, koop die tyd uit. My broer my sis, is ons met mekaar? Is ons nog hier? Ach nie, sê iets. Volgens sy welba, het hy hom voorgeneem. Dan vers 11, in hom, in wie ons, in hom, in wie ons ook een erfdeel ontvang. Dit het iets te doen met die toekomst. Een erfdeel het ons iets te doen met die toekomst, nee. Een erfdeel is iets wat jy nog gaan in besit moet neem. Wat jy in gaan besit moet neem. Daar is een toekomst vir ons. In hom, in wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat hy ons, weer eens, van tevore daartoe verordineer is, ooreenkomstig die voorneme van hom. Kom ons sê, van tevore verordineer volgens voorneme. Dis alles, as jy nie kan terugkyk in tyd nie. Ons kyk terug, maar dan vat die vyand ons na die vrot verlede, dan vat hy ons na die verkeerde keuses en hy sit ons daar onder die, hy sit ons onder die veroordeling, want hy weet, as jy kan terugkyk en hy jou herinner aan die foute, jy gaan lekker lam wees, jy gaan lam bly, want jy verstaan nie, jou oorwinning is eerstens hierdie bloed van Jesus, dat as jy terugkyk sien hierdie bloed, die genade, dit is ook openbaring, 12:11, Openbaring, ons blijf die 11, 29, 11, 12, 11. Openbaring 12, 11. Julle sal oorwin dier die bloed van die lam. Eerste punt. Amen. En as jy terugkijk, sien jy die genade. Jy sien die oorwinning van Christus oor jou gemors. Jy sien die oorwinning van Christus oor jou losing cases.
So kyk terug en wat jy sien na gister, as jy dit bely het, sien jy die oorwinning van Christus wat hy vir jou bepaal het. Hoekom? Want voor hierdie vergifnis moet jy kan kyk na iets wat God voorgeneem het en jy verordineer is daartoe. Wanneer jy verordineer is in een bediening of verordineer, wat beteken ook jy is afgesonder. Verordineer het ook te doen in die wereldse context is, jy het jou graad as medische dokter, jy het jou, ek wil dit nie een Zuma jaar noem nie, glad nie, jy het jou daai jaar gedoen, daai jou diensjaar gedoen. Dan is het soos, jy is verordineer. Maar die verordineer is meer net, ek het die wettige graad om dit te kan doen. Nee, ek is deur gesag afgesonder en gestuur om dit te gaan doen. Dis meer as net jy die papiere om dit te doen. Jy vir jou is 'n spesifieke werk gegee op 'n sekere plek as 'n mediese dokter en dis vir jou uitbepaal wat jy elke dag sal doen en die werkgewer het dit voor die tyd alles klaar uitgewerk wat hy vir jou bepaal het om te doen vir elke dag. Dis nie net jy die papiere nie, maar jy is een kant gesit, you've been commanded, you've been commissioned om 'n spesifieke werk te gaan doen. Disrespect beteken, ek gaan hom nie vra wat het is nie. Dis waar hoofstuk 2, dat ek maar net daar een versie ingooi voor die einde. Ons is sy maaksel, wat julle baie goed ken, die skrif, ons is sy maaksel geskape, tot wat? Tot goeie werke, hier op aarde. Ons is sy maaksel hier geskape om sekere werke te doen. Ons is sy maaksel geskape tot goeie werke, wat hy voorberei het vir ons om daarin te wandel. Daar gaat ons alweer, dat daar voor die konsep van tyd, het God bepaal wat jy elke dag gaan doen. Daarom is jy, die groot woord, verordineer. Verordineer. Hallo? Van tevore verordineer volgens sy voorneme. En van die vertalings van voorneme is soos in volgens sy plesier, volgens sy begeerte, volgens sy droom, jy kan daar byskryf, volgens sy droom, sy begeerte, sy plesier, hy het hierdie wow in hom gehad. Kom ons sê, omdat my vader, 'n wow in hom gehad het, daarom is ek hier. Jy kom van 'n wow in die vader, jy kom van 'n plek van excitement in die hart van die vader. Van tevore, verordineer, volgens die voorneme. Van hom, wat alles werk, en al hierdie goed, werk hy vir wat? Volgens sy wil. Volgens sy wil. Volgens sy raad. Volgens sy doel. Hy sê actually volgens die raad van sy wil. Excuse. Die raad van sy wil, dis die ander punt. Die raad van sy wil, wat is die raad van sy wil? Want hy sê dan die doel van sy wil, die rede vir sy wil, volgens die rede van sy wil. So as ek net by sy wil is, en weer eens kom ek nie by sy hart uit nie, ek gaan het mis, dit gaan een strijd wees om die hele tyd God sy wil te soek, een strijd wees om te weet, is dit nou die Here, is dit nou nie die Here, is dit nou die Here, is dit nou nie die Here, leer ken sy hart, dan gaan jy sy begeerte leer ken, as jy sy begeerte ken, gaan jy verstaan, hoekom het jy aan een kant gesit vir die liefdesverhouding, dan gaan jy begin verstaan, wat is die motivering van sy wil, wat is die doel van sy wil, en in die plek, my boet, my sis, sal jy, as die Here sê, dan sal jy 7 keer om 'n stad loop en na die mure inval, maar jy weet nie voor die tyd dat die mure gaan inval nie. Maar ons wil weet, of wat gaan gebeur as ons 7 keer omstap en die 7e keer, oh, hulle raak nou so desperaat, hulle try nou sommer 7 keer op een dag omstap, lag die Here goerte. Hallo? En die wêreld kan vir jou laag, en die Here gaan organise dat die wêreld jou spot en vir jou lag, as jy God se wil, en as die wêreld ons ouens nog nooit vir jou gelag het, as jou vlees nog nie vir jou gelag het, die dag ek jou uit en sê, hoe ver is jy in God se wil?
Moet nie 'n clown maak van jouself elke dag nie, maar hier maak ons 'n clown om met ons paar stupid besluit te maak. Nee, praat nie van dit nie. Maar as jy in sy wil is, my broer, my sis, gaan hy jou uitdag, want hy soek alleen die eer. Hy soek jou afhanklik. Nie afhanklik van jou redenasies, nie afhanklik van jy wat, omdat jy verstaan het jy beheer. Maar wanneer jy nie beheer nie is, as wanneer jy nie verstaan nie. Hallo? So, mag die Here jou help. En as dit so is, wil jy nie sommer net dan by een leier uitkom wat saam met jou bid. Baie keer, ja, ons doen nie veel van een concept van uitnodigings en in die toekomst heel moontlik gaan ons het weer begin doen. Maar, my frustrasie met dit is, dat is die mooie woord, my frustrasie met dit is, is jy wat die keuse neem, is jy wat die keuse neem, is amper soos in, die Here sê vir hom, roep hom by die naam, en hy draai om, en hy sê, wacht, en hy sê, wat het ek met jou te doen, dit klink vreselik, en hy loop, Elia, en Elisa moet besluit, ek los dit en ek gaan kom, ek los dit en ek gaan kom, en ek vraag jou, ek motiveer jou, as jy hierdie goed hoor, as jy op die woord wil reageer, dan beteken dat jy gaan na een boek, jy gaan na een sis, jy gaan na jou vrou, jy gaan na jou man, jou kind, jou ouwer, na een pastoor, na jou selleier, wie ook al, jy sê, ek het hierdie goed gehoor, ek wil hierdie goed moet werk, dit is die Here wat vir my dit gesê het, bid saam met my asseblief dat dit een realiteit sal word, en as die Here vir jou een woord gee, dat het gebeur. Wow, man, dis iemand wat volwassen word, dis iemand wat opstaan, dis iemand wat opstaan, as jy wil die besigheid doen, dan jy sal nie glo nie, jy gaan nie wacht dat die bank jou een uitnodiging stuur, om een lening aan te gaan, oh ja, hulle doen het deesdag, ja, om geld te maak, maar, hallo, as jy wil, gaan jy opstaan, jy gaan nie so wacht vir 10 jaar voordat iemand jou mooi uitnooi, en genoeg gemotiveer het, om een banklening te kry nie, dan gaan niks van die besigheid word nie, man, dis een grapie, maar as jy dit wil doen, dan gaan jy loop, tot by die bank, jy gaan die een soek, jy gaan sit, jy gaan sê, dis wat ek wil doen, dis wat ek wil doen, wat moet ek doen, so dat ek die lening kan kry, wat moet ek doen, so dat dit gebeur, hellig vir jou sê, hierdie 20 goed, en jy gaan het doen, nou wat van die koninkryk, nee, van die koninkryk moet ek terugsit, en dit moet net na my toe kom, dit moet net na my toe kom, en as nie my toe kom nie, was dit nie goed genoeg nie, dis bykie freaky evangelie, as jy met my, dan, ek sê dan nie, ons moet nie uitnodigings doen, maar ek ervaar het, ons is in een seisoen, en ons was in een seisoen, wat ek glo, Heere, ek vertrouw jy, dat ons volwassen sal word, in die concept, en dat ons na mekaar toe sal gaan, in the body ministry, as ek nou dit so kan doen, so as jy sien, en jy voel ongemakkelijk om na iemand toe te gaan, my moet my sis vir jou om stabiliteit te verstaan, wat ons sien in die Efesiërs op 'n ander dag, is dat as jy nie verstaan hoe om na iemand toe te kan gaan nie, en jou hart oop te maak in die konsep van bid vir my, nie, ek maak my hart oop om my opinie met jou te deel, of vir jou te sê hoe verkeerd jy is, nie, ek kom na jou toe, om te sê, ek wil groei in Christus, ek het jou nodig en jy het my nodig, dan verstaan ek stabiliteit, dan verstaan ek die bedoeling, soos wat op ander gedeeltes praat, die bedoeling van die wet, die bedoeling van sy wil, hey man, daar is soos een klomp wat jy hier so nie kan sê, wette, net een klomp wette, net een klomp reels, maar as jy die bedoeling van die wet verstaan, dan het jy een verhouding, dan kan jy lewe, maar as jy net die wette hoor, Matthew, dan gaan jy vrek, want jy hoor net godsdienst, jy hoor nie God wat jou roep vir 'n verhouding nie, maar God roep jou met die begeerte in sy hart vir die verhouding, is ons met mekaar, die bedoeling van die wet, moet nie daar loop nie, hoe kom, want jy kan daar struikel, jy kan daar af gaan by die afgrond, wat jy daar op die berge loop. Ok, is ons met mekaar. Volgens die raad van sy wil, so dat wat?
So dat wat? So dat ons kan wees tot lof van sy heerlijkheid. Ons wat reeds tevore op Christus, van Christus gehoor het. As jy gehoor het, as jy die evangelie gehoor het, en jy verstaan hierdie beginsels, is jy daar tot lof van sy heerlijkheid. Wat is hierdie lof? Jy wauw oor hom. Jy wauw oor hom. Jy sit in jou omstandighede, jy staan in jou omstandighede in jou sukses, maar hy gaan alleen die eer kry. Hy gaan die eer kry. Jy is in jou omstandighede en jy het 'n geleentheid om ten spyte van jou negativiteit die Here te loof. Ten spyte van die Here te loof. God is altyd waardig om geloof te word. Altyd waardig om geloof te word. Amen. So in die omstandighede, jy loof vir hom vir wie hy is. Jy loof vir hom nie, so die omstandighede eers te verander nie. Jy loof hom omdat hy waardig is om geloof. Nogtans, meneer Habakuk, nogtans sal ek jubel in die Here, sal ek juig in die God van my heil. Habakuk 3. Amen. In wie julle ook? Vers 13. In wie? Almal sê in. In Christus weer eens. In hom. En wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid gehoor het, die evangelie tot van julle redding gehoor het, en wie julle dan weer sê hy, en wie julle, nadat julle ook geglo het en net gehoor het, en wie julle verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Maar wat, dis verskriklike woorde Efesiërs. Efesiërs het 'n enorme lot Paulus sinne, jy weet, hy sin gaan oor 7 verse, een sin. In wie julle verseël is met die Heilige Gees, wat beteken dit? Verseël is dit, this is final, en die final is Heilige Gees in jou, Heilige Gees, en want Heilige Gees sal nie in jou wees, as Vader nie agenda het nie, Heilige Gees, maar Heilige Gees gaan nie op vlees kan kom, want God is 'n verterende vuur, jy sal verbrand, daar sal niks van jou oorblij nie, maar die verseëling is, in Christus, wanneer jy in die Seun van God is, is jy verseël met die Heilige Gees. Want die Heilige Gees rus op hom eerste, nie op jou nie. Op jou gaan brand in die hel. Maar op hom en in hom, as jy in hom is, is jy verseël met die Heilige Gees. Is dit nie? Jesaja, en dan, toe Jesus begin met sy bediening, wat hy opstaan, en hy lees daai skrif, en sê, hierdie woord is vervul in julle gehoor. Wat is die woord? Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die volgende te doen. Die Gees van die Here is op jou. Maar my boet, my sis, die demoon van bitterheid is op jou, omdat hy jou geroep het om bitter te wees en gif te praat en gemors te praat en vloeke oor daai mense te spreek en omdat jy daai vernietiging moet ding, omdat dit wat mooi moet wees in jou lewe hard moet wees, sodat jy niks kan leef in dit wat God vir jou het nie, en die lewe vir jou mislik is, en jy al hoe meer net foute in mense sien en foute in kerke en foute en hierdie mislike negatiewe persoon kan word. Daarom is die Gees van bitterheid op jou. Of jy verstaan die waarheid, deur die bloed van Jesus, kom terug in die plek van wie jy is, en waar jy is, voor die grondlegging van die wêreld, voordat hierdie aarde en die gemors wat ons aangevang het, voordat al hierdie goed begin het, waar was jy, kyk verder terug, in hom verordineer, in hom, volgens Godse raad, vir sy plesier, vir sy genot, daar is jy gebore, daar het jy klaar bestaan voor die grondlegging van die aarde, en as jy vanuit daai plek kan leef, dan die Gees van die Here is op my, hy het aarde toegekom, die Gees van die Here is op my, sê Jesus, hier op aarde, die Gees van die Here, sê Jesus, is op my, en waar is jy? In hom. En as jy verstaan, jy is in hom, jy is nie eers in die omstandighede, jy is nie eers in Bloemfontein nie, jy is nie in hierdie gebou nie, jy is nie in die lichaam van jou nie, meer realiteit as in jou lichaam waar jy nou is, is jy is in Christus,
En als je verstaan wie jij is in Christus, in Christus in jou, als je verstaan wie je is in Christus, is je verseel met die Heilige Geest. En die Heilige Geest op jou, he will never leave you, he will never forsake you. Die seal van autoriteit is op jou. Dus die hand van die Vader is op jou. Die andere symboliek van die Heilige Geest op jou in die skrif is die hand van die Vader. Die hand van die Vader sal op jou bly. Die hand van die Vader is op jou. Hy kan nie op vlees wees en jy sal verteer word, want God is een heilige God. God is een God vir wie jy ontzag moet hê, vir wie jy respect moet hê. Maar die hand van die Vader is op jou. As jy verstaan wie jy in Christus is. Want Vader het uitverkies dat dit sy seun sal wees en hy het gekies dat jy gevind sal word in sy seun. In sy seun. Get into the word of God. Ontdek wie jy is in Christus. Van voor die grondlegging van die wereld. Dan sal hierdie lewe een geleentheid wees. Kom ons sê, die lewe sal een geleentheid wees. As ek verstaan wie ek in Christus is. Asseblief my moed, asseblief my sis, ons moet gaan nie so vir 'n landing, hier ergens. Die Heilige Gees van die belofte, Heilige Gees van die belofte. Verseel is met die Heilige Gees van die belofte. Ek gaan nie tot die einde van die eerste hoofstuk kom nie. Halleluja. Verseel is met die Heilige Gees van die belofte. Heilige Gees van die belofte, wat beteken? Die Heilige Gees van die belofte. Die Heilige Gees gaan jou herinner, en hy gaan vir jou oopmaak wat lê voor. Hy gaan jou herinner aan die woorde van God, en hy gaan vir jou sy woorde verduidelik. Hoekom gaan hy sy woorde verduidelik? Sodat jy God sy hart verstaan. Nie so dat jy altyd sy wil verstaan nie, maar so dat jy sy hart verstaan. Kom ons sê, Heilige Gees gaan my herinner, Heilige Gees gaan aan my verduidelik. Die Heilige Gees van die belofte, dat is beloftes, fantastiese, fantastiese beloftes, wat God van voor die grondlegging van die wereld af gehad het vir jou, vir hierdie week, vir hierdie jaar, hier in Bloemfontein, in die huwelik wat jy is, met die gesin wat jy is, met die werk wat jy is, nou, is dit sit daar een klomp beloftes wat God vir jou het. Maar as jy Heilige Gees toelaat, met die seel van die Heilige Gees, hy gaan meer by jou wees, as wat enige ander gemors by jou voorstel is om te wees. As jy verstaan, wat Jesus sê, die Heilige Gees gaan nie uit homself praat nie, hy gaan jou net herinner die woorde van God, en hy gaan het in jou verduidelik, ne? Die skrif sê, julle ken ons daar gedeeld. Hy gaan nie praat uit homself, Heilige Gees, hy gaan jou herinner aan die woorde van God, en hy gaan jou woorde van jou, van God aan jou verduidelik. Verduidelik, hoe beweeg jy met God se hart voor en toe? Hoe verstaan jy om God te sien in jou situasie? Hoe om God te loof? Wat om te bid? Wat om nie te bid nie? Hoe om te loof? Hoe om om te eer? Hoe om aan mense te verduidelik die evangelie? Hoe om die woord te leef? Hoe om te leef tot sy genot? Hoe om God te geniet? Hoe om sy woord te geniet? Hoe om te verlang na sy teenwoordigheid? Ok, ons is hier. Is jylle nog hier? So ek wil nou seker dan maar daar stop. Wat die onderpand is, die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is, oh, vreselike woord, van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos. Sy eiendom, een van die grootste ding, wat jy moet verstaan is, gaan ek eer dat ek aan hom behoort? Ek behoort aan hom. Hy het gesterf, weet jy, hy het betaal vir elke een wat hel toe gaan. Hy het betaal klaar vir elke een. Maar as ek besluit, ek behoort aan die gemors, ek behoort aan my opinie, ek behoort aan hoe ek voel, as ek moeg voel, gaan ek nie meer na die woord luister nie. As ek moeg is, gaan ek nie na die woord luister, want mens kan nie 35 minute concentreer. Klaar, dit is my geloof. Maak nie saak wat die Heilige Gees sê nie, maak nie saak of die Heilige Gees dit vir my kan realiteit maak, jy maak nie saak of jy Heilige Gees na 35 minute in een preek vir my is nog verder wil verduidelik nie, maak nie saak of Heilige Gees wil my herinner aan sekere goed nie, mens kan nie meer hoor nie, sê wee, ok, goed, dit beteken nie, ek gaan nog 15 minute aangaan nie, wat ek verduidelik nie die begins, ok, na 30 minute kan ek meer concentreer op die rugby game nie, so dan is het klaar, dan staan ek op en ek loop weg, want ek kan nie meer concentreer.
Wie de freak gaan zulke rabbies praat? Maar is jou keuse? Jy kies om te glo dat jy kan focus vir die hele 40 minute van die game. Vir alles dit so by mekaar is. Kies jy om te focus op die game. Belaglik man. So moet nie dat die vijand vir jou klomp gemors vertel nie. Amen. As God met jou deel waar hy baie opgewonde is. Waar hy baie opgewonde is. En hy sit langs jou op die paviljoen en verduidelik jou wat op die speelveld morgen en hierdie week gaan gebeur. En hy is excited oor hoe hierdie game gespeel gaan word hierdie week. Hy is excited. Maar as hy langs jou sit, nie die, dat jy focus op die heilig is, maar jy, as jy besluit, jy gaan hom nie respecteer nie, jy gaan hom ignoreer, maar jy gaan luister na die ander geeste wat jy toegelaat. Kom sit hier langs my, kom sit hier langs my, kom sit hier voor my, kom sit hier achter my. Ja, en jy het interactie met hulle oor die game wat jy gaan speel hierdie week. Dan moet het so wees, nee? As daar geest van bitterheid moet praat, as daar geest van moedeloosheid, as daar geest van negativiteit moet praat, dan gaan jy dit hoor en jy gaan besluit om absoluut disrespectvol te wees en nie aandacht te gee aan wat die Heilige Geest wil sê nie. En al die ander geeste gaan sê, dit is bietjie moeilik om die Here te hoor. Ja, dit is moeilik as jy so hard praat, maar ek gaan jy nie meer toelaat om so hard te praat nie. Wat is die mooie woord vir shut up? Ek weet nie. Bly stil in Jesus naam. Sê jy vir die neerslagtigheid, sê jy vir die spanning, vir die angstigheid, vir die goed, vir die sukses, wat waar praat oor hoe fantastisch jy is, weet jy, ja, maar as jy dit kon vat en sê, ja, ja, dit het fantastisch gaan, maar weet jy, shht, dit is die Here, gee om die eer. Hierdie een wat langs my sit, wat my nooit sal begewe, nooit sal verlaat, al ignoreer ek om. Deur Godse genade, wat hy is onderpand van ons erfdeel gegeet, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlijkheid, tot lof van sy heerlijkheid, oef, tot lof van sy heerlijkheid, waarvan praat, dat sy lof in sy heerlijkheid, wat is sy heerlijkheid, sy mooiheid, sy skoonheid, sy onvergelijkbare grootheid, sy onvergelijkbare, wat jou mond nie kan verduidelik, die fantastische God, en hoe fantastisch God is nie, maar, hoe fantastisch God is, al wat jy dit, hoe jy dit kan beskryf is lof. Lof behoort tot sy heerlikheid. Die lof van sy heerlikheid. Sy heerlikheid moet geloof word. Sy heerlikheid moet in die mond van my en jou wees wat jy net kan sê, wow, dis God. Ek kan nie vir jou alles verduidelik wat precies gebeur het van wie hy is nie. Ek kan vir jou verduidelik wat onder omstandighede gebeur het. Maar hy het my omstandighede nie verander nie. Aan lof behoort aan sy heerlijkheid. Lof behoort aan sy grootheid, aan sy majesteit, aan hoe ontzaglik fantastisch jou God is. Lof behoort nie eersens aan die verandering van jou omstandighede. Lof behoort nie aan die verandering van die omstandighede. Lof behoort aan die grootheid van God, van sy heerlijkheid, sy skoonheid. Here God, kom en werk in elkeen van ons, asseblief, Here. Werk in elkeen van ons om te verstaan hoe ons die voorreg het, die absolute voorreg het, om u te loof, om ons jubel tot u te gee, om te sê, dit is die rede vir my bestaan om u te aanbid, die rede vir my bestaan om u lief te hê, die rede vir my bestaan om in elke vorm van omstandigheid, emosie, verhouding, situasie, uitdaging, te sê, die lof in my mond, behoort tot u fantastische heerlijkheid en skoonheid. Here, en soos wat die psalm dichter gesê het, u lof sal altyd in my mond wees. Kies ons as boeties en sissies vanmorgen om te sê, u lof, nie my lof nie, u lof sal altyd in my mond wees. Kom deur die bloed van Jesus in die genade, en laat het so wees, Here. Vergewe ons dat in ons monde baie keer eerder ons opinies was, of wat ons voel, en hoe ons sommer net wil sê, hoe ons nou verder is, of wat ons ook al deurgaan, Here. Maar help ons dat ons mond sal vol wees, dat elke mond wat hier sit, sal nie daar wees om hulle opinie te lig nie, om hulle harte te expose met dit wat verkeerd is, nie, Here.
Maar Heere God, help ons dat ons monde vol sal wees met die lof van God. Vol sal wees om te verklaar hoe fantastisch ons God is. Leer ons hierdie beginsels, Heilige Gees. Heilige Gees, kom maak het vir ons praktisch, asseblief. Ons vraag u dat u dit sal doen, asseblief, Heere. In Jesus naam, en daar die naam alleen. En allemaal sê, Amen.